Asai, môre julle, my naam is Stef Pretorius van Fitment for Africa. Ons is hier by Nampo 2025. Ons gaan so deurloop gou-gou, dan wys ek julle wie is almal hier by ons vandag. So ons gaan begin by Wild Dog. Hierdie ouens het bullbars sterker as ek weet nie wat nie. Ek het vir JJ en Bram hierso. Hore, welkom Nampo 2025, ons van Wild Dog. Ons het die cruiser en die Hilux op display. Dan die volgende enetjie wat ons hier het by Fitment for Africa is Pangolin. Hulle maak kluise. So, wat gaan ons bietjie meer vertel van hulle kluise en wat hulle hierso by Nampo het. Hier het ons kluis vir 'n handwapen, verskuifbaar, jy kan hom uithaal en weer terugsit. Jy kan hom by die muur by die huis vasmaak ook. En hier het ons 'n kluis juist vir 'n bakkie. Jy maak hom hierdie kant oop. Hy sit oor die wheel arch, dan kan jy jou haalgeweer, lankgeweer, juist vir jagters en vir sportshooters. Ander tipe kluise vir 'n laptop wat jy kan gebruik, alles om in die voertuig vas te maak of in te bou. So as jy 'n spesifieke jaggeweer het wat nou bietjie langer is as jou pels, en want ons moet altyd groter en beter goeders hê, dan kom jy hier na ons toe en ons gaan vir jou enetjie laat maak. So as jy wil hê jou kluis moet groter as jou broer se is, dan kom jy hier na Fitment for Africa toe. Ons gaan nou aanstap hier na Afriboot toe. Dan het ons nie net mooi matte nie, hier nou en dan is daar darem 'n mooi meisie ook. Hestine is hierso, sy is van Afriboot. So ons het al die matte hier so julle. Daar na daai kant toe gaan jy die matte daar agter sien, is 'n heavy duty materiaal wat gebruik word. En hy basies wat die manne altyd soek as jy inklim, dat die modder of die stof net op hom bly en dan kan jy hom net uithaal en alles uitgooi. So hy is ideaal vir julle manne wat hier op die plase is. En dan gaan ons deurbeweeg. Julle kan ook sien hier agter my het ons die Hella ligte natuurlik op. Jou 6 inch, jou 7 inch, ons het die nuwe Ataris wat op die bakkie is. En as daai bakkie nou terugdraai, dan gaan julle die Antares is die heel nuutste 9 inch spotlight van Hella gaan julle sien as hy nou hierdie kant is. As hy nou stap ons hierdie kant toe, ons kom hier na Laruska toe. So hulle het 'n verskeidenheid produkte. Enigiets waaraan julle kan dink amper. Hallo julle. So ons het 'n bietjie van alles. Ons het karkassakke, riflesakke, ons het cattle rail cooler sakke. Een van ons topverkope is definitief die armrest wat in jou deur vaskom. Hy hak net so in en dan het ons hierso 'n vehicle holster. So hy is universal, so hy kan links en regs omgaan. So ons het cattle rail cooler sakke, ons het cattle rail rifle sakke en dan het ons die bakbag waarvoor ons bekend is. En ek dink ons is dan deur alles. As hy, lekker dag. Skopgat.